Ja, guys. Weet julle nie, en daar's een iets wat ek gesien het, man, soos ek gesê het. Almal van ons wil geseën wees, maar daar certain ways hoe die Here vir jou toets as 'n Christen, man. Kyk hierso. Die Here gee vir jou die begeerte van jou hart. Ons wil geseën wees. Ons wil dit hê. Ons wil daai ons hart se begeerte hê. Maar daar sal 'n tyd kom wanneer die Here vir jou toets. Wanneer daar sommer iemand wat op straat is vir jou 'n biscuit of iets gaat gee. Nee, dan kyk God net of jy vergeet het waarvan af jy kom. Baie kere vergeet ons waarvan af ons kom. Ons vat die ding en dan gaan gooi ons die ding weg. Nee, die Here toets jou. Nee, God gaan ons toets. Weet jy wat, nee, en baie van julle het my video gekyk paar jaar terug. Ek dink is laas jaar of jaar, nie jaar tevore, van 'n vriend wat ek gekry het daarso, 'n ou wat op die straat slaap, en hy gee vir my 'n top. Ek het nou nog hy top. En daar's 'n meisiekind in die kant van Klakie wat vir my 'n kerkbaadjie gegee het. Nee, ja, sy is verslaaf. Nee, maar sy is verslaafde. Nee, maar ek het hy baadjie nog altyd by die huis. Nee, en daar's baie kere wat ek moet gegaan het straat toe, man. Nee, dan moet ek gaan sit eet. So moet ek gaan sit eet saam met hulle wat op die straat is. Ek praat van eet. Eet. Verstaan julle? En baie kere word ons getoets op die pad. God kyk of ek en u hy hoogmoed het nou dat hy vir ons voorsien het. As ons nog dieselfde, nee, react ons nog dieselfde. En dit is waar jou seëninge lê, man. Nee, daai mense wat God op jou pad sit, hy is om vir jou te toets, om te kyk of ons hy hoogmoed nou ingetree het. Because as baie kere wanneer God vir ons seën, dan tree die hoogmoedgees in ons in. Nee, ons dra nou lekker klere, ons ry nou mooi karre. Nee, ons het nou 'n pragtige huis. Nou vergeet ons waarvan af ons kom. En dit wil ek by iemand los. Moet nooit vergeet waarvan af jy kom. Kyk hoe mooi lyk dit, man. Kyk hoe mooi lyk dit. Die is waar Mr. Diedericks vanaf kom. Uit die bos uit. Uit die bos uit, en ek wil vir jou sê en vir jou wys wat God gedoen het. Vir die Here is niks onmoontlik nie. Niks is onmoontlik nie. Ek het die weg bedink, maar die Here het die weg bestuur. So jou lewe mag miskien nie nou wees soos jy dit gepicture het nie, maar ek garandeer vir jou, met die Here is alles moontlik. Daar's niks onmoontlik met die Here nie, man. Kyk hier. Ha? Hier stap ek vandag. Hier stap ek vandag, maar ek moet 'n besluit kom neem het. Nee, ek moet 'n besluit kom neem het. Gaan ek nog so aan soos ek wil aangaan, of gaan ek my knieë buig? Because die Here gee vir ons 'n wil van ons eie, man. Nee. So vir julle wat miskien donasies het, jou garage wil sy uitpak en iets. Ek sal dit bring, man. Ek sal dit kom haal by jou. Seëninge, seën die mense. Dis waar Mr. Diedericks vanaf kom, guys, man. Dis waar Mr. Diedericks vanaf kom. Ja, en ek is nie skaam om dit te sê en om te getuig waarvan af ek kom nie. Van see what the Lord has done. Halleluja. Julle moet 'n geseënde dag hê, liefde en vrede.